Hallo, ek is Bert Blignite van Sabatya Bonsmaras. Ons boer hier op die Springbokvlakte op die plaas Smallepad. Hallo, ek is Johan Boshoff. Ek is die kuddebestuurder hier by Sabatya Bonsmaras. Ons nommer 1 teeldoelwit om vrugbare koeie te teel wat elke jaar kalf en nie oorslaan nie. En natuurlik wat daarop volg is koeie met goeie kalwingsgemak, en so selekteer ons ook ons bulle vir kalwingsgemak, en dit help natuurlik dat ons 'n hoë speenpersentasie het. Wanneer dit kom by die seleksie van ons vroulike diere en veral ons vervangingsverse, soos wat julle hier agter my kan sien, word daar baie klem gelê op vroulikheid, sonder om te veel te selekteer vir fynheid. Ons wil nie fynheid met vroulikheid verwar nie. Soos julle ook kan sien, wat bouvorm aanbetref, hou ons van 'n vers wat goeie wigvorm het, wat deel is van vroulikheid, en diepte en kapasiteit en breedte is vir ons 'n baie belangrike eienskap in ons kudde. Al die bulle op ons veiling sal genomies getoets wees vir dubbelbespiering, en dit gee ons kopers die geleentheid om bulle te selekteer volgens hulle behoeftes. Die vroulike diere wat op die veiling aangebied gaan word, is ook gepaar met bulle wat kalwingsgemak gee met goeie groei daarna. Die genetiese saamstelling van die kudde bestaan uit Up George, Syferfontein, Arcadia Bonsmaras, die Poggenpoels en dan Leon Frits Riekers en Seuns. Die veiling vind plaas op die 8de Augustus. Die aanbieding gaan wees 25 bulle, 120 vroulike kommersiële diere en dan 15 tot 20 uitgesoekte stoetkoeie.